Ons gaan saam lees uit 1 Johannes, of Johannes 1 vers 14 tot 17. Dit gaan die vanaand gaan die thema oor, ja, eindelijk so groot onderwerp, gaan oor genade. En tydens die preek gaan ek ook na verskillende ander gedeeltes verwys en daaruit ook aanhaal en maar net so kerngedeelte is dan hierso uit Johannes 1 van vers 14 af. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy as enige seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het, toe ek gesê het, hy wat na my kom, is my voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom, en niemand het God nog ooit gesien nie, sy enigste seun self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Uit sy oorvloed het ons allemaal genade op genade ontvang, vers 16. Iemand het gesê, Amerikaner, hy het gesê, I asked God for a bike, but I know God doesn't work that way. So I stole a bike and I asked for forgiveness. God gee nie alles wat ons vra nie. Miskien wil ons 'n fiets hê, miskien wil ons baie dinge hê en God gee nie alles wat ons vra nie, maar baie keer vat ons dit maar, want ons weet ten minste God is iemand wat vergewe. God is iemand wat genade gee. Iemand anders het gesê I am good at sinning, God is good at forgiving, we are a perfect match. En op 'n manier is dit so vreemd waar, dat ons is goed daarin om, ons is sondig. Dit kom half natuurlik, dit is nie of dat ons moet besluit om te gaan sondig nie. Ons is goed daarin om die verkeerde keuses baie keer te maak. En God is 'n genadige God, is deel van sy wese. Hy vergewe, hy is genadig. Ja, baie keer sê ons, is makkeliker om vergifnis te vra, as om toestemming te vra, en dan maak ons dit so amper deel van ons geloof ook. Is makkeliker om maar dinge te doen, en na die tyd net na God toe te hardloop, en sy genade, en sy liefde, en sy vergifnis, as om voor die tyd te vra, Here, wat is u wil? Wat is die regte ding, volgens u wil, om te doen, om te soek, en wat is Godse wil, en wat hy wil hê ons moet doen? Ja, miskien is hierdie stellings of hierdie grappies, is dalk nie so ver van ons af, as wat ons graag so wou gehad het, dat het moet wees nie. Juist ook in hierdie dinge, kom hierdie vraag na vore, as God dan in sy genade vergewe, en die prys betaal is reeds, waarom moet ek dan nog anders lewe? Waarom moet ek dan so stry teen die sonde en heilig lewe? Wat is genade dan? Ja, die vraag wat, ja, die katechismus ook vraag, kweek die leer van genade, die waarheid van Godse alles oorweldigende genade, kweek het nie een lewe van, ag wat, ek het hoef nou nie hierdie intense stryd in die sonde te hê nie, want God is ons genadig. Ja, die vraag is, wanneer leef ek in die volheid van Godse genade en omhels ek alles wat ek mag vanuit die genade van God? En wanneer mors ek met genade van die Here? Dit is eintlik 'n belangrike vraag, want genade is so die grond, die basis, sê die uniekheid van ons christelike geloof, van christenskap. Eintlik alle ander godsdienste het iets te doen met 'n verdienste. Jy moet eers 'n klomp dinge doen, en dan kan jy iets kry, en dan kan jy gered word. Maar die uniekheid van christenskap is genade, dat jy eers ontvang. Maar inderdaad is het so, wanneer christelike genade, die kern van ons geloof,
want een christelijke genade as vanzelfsprekend aanvaar word. As genade gesien word of hanteer word, as iets wat God moet gee, omdat hy God is. As die prijs wat deur Christus betaal is, zodat ons genade ontvang, as dit nie verstaan word nie, of so half op die achtergrond geskuif word, ja, as genade losgesien word van Godse heiligheid, dan inderdaad kweek genade een valslike, ach ek is maar oké. Okay. Dan kweek het een valslike vergenoegdheid van, ach alles sal maar recht wees, want God is mos genadig. Dan kweek het een slapheid, van ja wat, ek doen maar wat die omstandighede my lei, en ek doen eindelijk maar wat ek wil, en wat ek in die leeuwheid wil hee, en ja die Heere sal mos alles recht maak in sy genade. En daarom is het so belangrijk dat ons mooi gaan kyk in die skrif, wat sê God oor genade? Want dit is iets wat ons self omhels moet leef, maar ook moet van getuig en moet vertel. Wat is genade? Genade is om iets wat jy regtig nodig het, maar wat jy nie verdien of kan verdien nie, verniet te kry. Genade is om iets wat jy nodig het, maar wat jy nie kan verdien nie, om dit verniet te kry. Godse genade beteken verlossing van ons sondes, verlossing van die straf van ons sondes. Ons ontvang een nieuwe leven, sonder dat ons daarvoor werk, sonder dat ons het verdien of kan verdien. Jy hoef nie, jy kan ook nie. Jy kan nie, jy hoef nie, jou leven eers reg te maak, tot op een sekere vlak, en dan goed genoeg te wees, sodat die Heere jou sal omhels, en sy kind sal maak. Jy hoef nie, eers jou leven reg te maak. So baie kry ons het by mense, en baie keer sê by onself, ons hierdie gedagte het van, ja ek nou so ver weggedwaal, en ek moet net eers hierdie dinge reg maak, en dan kan ek weer vrymoedigheid hê om na die Heere toe te gaan, soos of ek eers een deelkie moet reg maak. Genade, is nie iets waarvoor jy kan werk. Jy kan nie eers een deelkie recht maak. Jy kan ook nie daarop aanspraak maak. Jy kan het net ontvang, net omhels, want God specialiseer daarin om genade te gee aan sondaars, wat het nie verdien nie, en wat sondaars wat niks het om te gee. Dit is om een geskenk te gee. As ek nou een geskenk vat en ek gee het hier vir iemand, dan is het een geskenk. Het is genade. Maar sodra daar die persoon my wil betaal of iets vir my wil terugdoen, dan is het nie meer een geskenk nie, dan is het verdienste. As so baie bekende tekste oor genade, en miskien moet ons net weer na paar kyk en toeëien, en ek het dit verander na jy persoonlik maak. Romeine 3, daarom sal jy nie op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word. Inteendeel, deur die wet leer jy wat sonde is. Maar nou het die vryspraak deur God, waarvan die wet en die profete getuig in werking getree, dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderheid, sonder onderskeid aan jou, wat glo, jy het gesondig, en jy het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar jy word, sonder dat jy dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek, van weer die verlossing, deur Jesus Christus. Dis so die basics van Christenskap, so die basisse grondwaarhede van ons geloof. Dan in Efesiërs 5 beklemtoon dit nog net meer. In sy liefde het hy aan jou volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kind te wees. Daarom moet jy God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan jou geskenk het. Deur die bloed van sy seun is jy verlos en as jy oortredinge vergewe kragtens die ryke genade
van God. Ons hoor het soveel, soveel keer al gehoor in ons leven, en toch die inpak van dit gaan oor God se genade. Soms dan dink ons genade is iets wat God hier achter in sy stoorbere, en dan gee hy dit nou vir ons so, waarschijnlijk so bietjie. So asof Godse genade iets los is van homself wat hy aangee, en ja, dalk kan nog Godse genade iewers opraak. Genade is nie iets wat ons bloot kry nie. Genade is God wat homself aan ons gee. Ja, genade is 'n gawe, maar God is meer as net die gewer van die gawe. Hy is ook die gawe. God begenadig ons met homself. Genade is ook Godse uitstort in homself, of van homself in Jesus Christus, om ons met hom te versoen. Genade is dus concreet en persoonlijk. Het is nie maar een concept nie, het is nie maar iets nie, het is God self, wat homself in Christus in jou uitstort. Dat is concreet, omdat die prijs is betaal, die pijn is verduur, die verwerping is verdra. Jesus Christus het naar die aarde toe gekom, die straf gedaar, die Gods verlatenheid op hom geneem, zodat ons genade kan ontvang. Dit wat ons nou gelees het, van die woord het mens geword en onder ons kom woon. Vol genade en waarheid. Vers 16 wat ons gelees het, uit sy oorvloed het ons genade op genade ontvang. Dis hy self, dis konkreet. Genade is die duidelikste sigbaar in die koms van Jesus Christus naar die aarde toe. Die versoeningswerk wat hy in die kruis kom doen het. En daarom, het is alleen maar by Christus, en in die geloofsaanvaarding, die geloofsomhelsing van Christus, dat genade een werkelijkheid in jou en my leven is en word. Daar is beteken die misconceptie, die valsheid van genade is daar om die gaps vol te maak, die gapings vol te maak. Ja, jy moet jou kant bring, jy moet jou beste doen, en dan sal God in sy genade die rest doen. God sal jou kom uithelp, met die laaste deelkie, dit wat jy nie kan regkry nie. Maar hierdie persepsie van genade onderskat die omvang van die sonde. Want die Bybel sê, dat ons as gevolg van die sonde nie 'n bietjie hulp nodig het om die sonde te oorwin nie. Die Bybel sê, ons is geestelik dood. Ons het totaal een nieuwe lewe nodig. Genade is dus nie iets wat jou eie morele pogings finaliseer of aanvul. Nie, genade omvat alles. Jy het in totaliteit genade nodig. Ja, ons wil toch maar die sonde een bietjie beperk tot wat ons kan oorkom. As ons een kloof van 5 meter, of as ons dink ons kan een kloof van 5 meter oorkom, dan dink ons, ja die sonde het een kloof van 6 meter gedoen. En nou kan ons hier die eerste 5 meter regkom, en dan moet die Here net so halve handjie bysit met die laaste meter. My pogings is feitelik genoeg, amper genoeg om my daar te bring. Maar dit is verdienste. Dit is verdienste. As ek eers my lewe wil regmaak, en ek wil eers net gereeld kerk toe kom, en goed uitsorteer my lewe, en dan na die Here toe gaan, dan werk ek met verdienste. Dan werk ek nie met genade. Die werklikheid is, die sonde het 'n onoorbrugbare kloof gebring tussen ons en God. 'N kloof wat alleen en alleen deur Christus en sy genade oorbrug word. 'N kloof wat hy vir ons oorbrug, waardeur ons weer kontak en verhouding met die Here kan hê. Ja, genade is om vir verlore mense wie se pogings futiel is, om vir hulle verniet hierdie brug te kan gee. So hoor hierdie woorde uit Efesiërs 2. Maar God is ryk in barmhartigheid, en hy het jou innig lief. Deur sy groot liefde het hy jou, wat dood was, as gevolg van die oortredinge, nie siek nie,
jij wat dood was, as gevolg van jou oortreding, het hy saam met Christus levend gemaakt. Uit genade is jy gered. Ja, in Christus Jesus het hy jou saam met hom opgewek uit die dood, en jy saam met hom een plek in die hemel gegee, so dat God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is, deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan jou bewys het. Jy is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hier redding kom nie uit jouself nie. Dit is een gave van God. Het kom nie deur eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees. Oor en oor en oor, het gaan oor genade. Jou pogings dra niks by. Het jy die genade in Jesus Christus in die geloof omhels? Het jy jou lewe oorgegee en gesê, Here, ek het niks om te bring? Ek gee oor. Ek omhels die genade in Jesus Christus. Die vraag is nie of jy kerk toe kom. Die vraag is nie of jy 'n Christelike type lewe lei nie. Dit kom later. Die vraag is eerstens, het ek Jesus Christus se geskenk, se genade persoonlik omhels, toegeëien, in so mate dat het my hele lewe definieer. Genade is ook die rede waarom ek in 'n verhouding met God kan leef. Genade van God is die begin, die middel, maar ook die einde van my lewe as Christen. Ek kan nie in genade begin, maar in eie pogings of krag probeer volhou nie. Iemand stel het so: Are you experiencing both the peace of God that comes with salvation and the joy of God that comes with living by grace each day? If not, you may be saved by grace, but you are living by works. Ek kan nie met genade begin en ek ontvang hierdie genade in Jesus Christus, maar dan probeer ek uit my eie werkies doen, en ek leef nie vanuit die genade elke dag. Daar moet 'n lewe van genade wees. En dit bring vir ons 'n vreugde. Om reg te lewe, om dinge reg te doen, is nie 'n voorvereiste vir genade nie. Dis wel die gevolg daarvan. Vanuit die genade moet ek reg lewe en kan ek reg leef. Genade van God beteken redding, maar dit beteken ook in sy wese voortdurende verandering, heiligmaking vanuit dit wat ek reeds ontvang het. Soms is daar so iets van 'n verwarring en innerlike spanning omdat ons die genade van die Here wil ontvang, maar ons wil nie daardeur verander word. So asof die ontvang van genade en die verandering deur genade van mekaar geskei kan word. Dit is eintlik maar om te sê, ja, ek wil die president vir die land wees, ek wil die presidentskap van die land ontvang, maar ek wil nie die president wees nie, ek wil nie die verantwoordelikheid hê nie, en ek wil nie die werk doen nie, en ek wil nie soos 'n president optree nie, maar ek wil die presidentskap van die land ontvang. Dit is eintlik absurd as mens daaroor dink. En so is dit asof ek die genade van die Here ontvang, maar die genade van die Here moet net nie my lewenswyse verander nie. Julle is inderdaad, sê Efesiërs 2, uit genade gered deur geloof, en die redding kom nie uit jouself nie, dis 'n gawe van God. Kom nie uit jou eie verdienste nie, daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. En dan hierdie vers: God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Hy het ons in genade geskep en herskep, ons voorberei vir die goeie dade wat hy vir ons bestem het. Omdat ons genade ontvang het, is daar 'n bepaalde roeping wat ons moet gaan vervul. Romeine 6 sluit daarby aan. Wat moet ons nou hiervan sê? Moet ons aanhou sonde doen sodat die genade kan toeneem? Moet ek maar steel, moet ek daai fiets steel en maar net weer vergifnis vra? Beslis nie.
Hoe kan ons wat dood is vir die sonde nog daarin voortlewe? As ek genade ontvang het, dan is ek dood vir die sonde. Of weet julle nie dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magsdaad van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Daar is baie keer die miskonsepsie dat genade gee ons eintlik maar die toestemming om te sondig, dat ons maar half bietjie kan sag wees in ons stryd in die sonde. God het ons alles reeds in sy genade vergewe. Maar daar is eintlik 'n valsheid in hierdie argument. Want sodra ek aanspraak maak op genade, sodra ek aanspraak maak om te sê, ach, die Here sal my mos vergewe, dan is dit nie meer in wese genade, want genade is iets waarop jy nie kan aanspraak maak. Genade is, Bybelse genade, is iets wat jy net ontvang. Is iets wat jy verniet kry van die Here. Is nie iets wat jy kan verdien nie. Met ander woorde, anders het gestel, as ek volhard in my sonde, en my sondige lewenstyl, omdat ek dink, ja, die Here sal my mos vergewe. As dit die grond is van hoekom ek volhard in my sonde, omdat ek op genade aanspraak maak, dan is ek in wese nie meer besig met die genade van God, en genade van die Bybel nie, en as ek nie meer besig is met Godse genade nie, dan is daar groot ontnugtering by voorland. Genade is nie toestemming om te sondig. Genade is nie toestemming om flouerig om te gaan met my stryd teen die sonde. Genade is juist die krag om vanuit 'n herstelde identiteit, vanuit 'n nuwe identiteit die sonde te kan oorkom en oorwin. Uit genade vergewe God sonde, maar hy verander ook sondaars na sy kinders. Kinders wat hoe langer hoe meer as sy kinders lewe, want ons het reeds die genade ontvang om het te kan doen. Weereens, heiligheid is nie 'n voorvereiste vir genade nie, maar is noodwendig die produk of die gevolg daarvan. Die Here het nie in die Ou Testament, die Here het nie sy standaarde verlaag nie. Daar's baie keer hierdie persepsie van in die Ou Testament toe dit gegaan oor die heiligheid van die Here, en daar was reëls, en amper 'n ondoenbare klomp reëls, wat die Here gehad het, en toe die Here besef, nee, mense gaan dit nie reg kry nie, en toe verlaag hy nou maar sy standaarde, en hy gee genade. Nee, dit vat nie so. Godse genade het nie die standaarde verlaag nie, die vereistes is nie gesak nie. God is sy seun gestuur, om het te vervul. Jesus het mens geword, volmaakte lewe gelei, hy die verbond vervul, die verbondsvereistes ook vervul, wat die mens nie kon doen nie. En omdat hy dit vervul het, omdat ons dan in hom is, kan ons deur die krag van die Heilige Gees leef in lyn met die heiligheid wat Christus reeds vir ons verwerf het. Maar het vat moeite. Het spreek hier ook een mistasting, een misopvatting, as so woord is, dat genade is in teenstelling met moeite en effort. Dallas Willard het gesê, grace is not opposed to effort, it's opposed to earning. Genade is nie in teenstelling met moeite en inspanning, is in teenstelling met verdienste. Jy kan dit nie verdien nie, maar wanneer jy dit ontvang, dan gaan het ook baie keer met inspanning gepaard, om dit regtig uit te leef, dit wat jy ontvang het. Ons moet dus, as christene, hard werk. Ons moet ons inspan om te leef vanuit die genade, maar omdat ons het reeds ontvang het. Daar is so'n groot verskil, eintlik 'n fundamentele verskil. Wanneer ek my inspan, en moeite doen, en hierdie strewe het om reg te lewe, maar dis nie vanuit die genade wat ek reeds ontvang het nie, dan gaan ek grootliks gemotiveer word deur skuldgevoelens en deur dit wat ek nog nie is nie. Dan is ek gefokus op dit wat ek nog nie is nie. Wanneer ek my inspan,
maar niet vanuit die genade nie. Dan gaan ek gedryf word deur skuldgevoelens, dan gaan ek gefokus wees op dit wat ek nie is, wat ek nog nie is. Maar, wanneer ek my inspan vanuit genade, vanuit die vryspraak, dan span ek my in gemotiveerd deur dankbaarheid. Omdat ek weet wat die Here my gemaak het, omdat ek sien wat ek reeds ontvang het, 'n dankbaarheidslewe is die gevolg van genade. Ja, die begrip van en die toeëning van die genade van God is die grootste motiverende krag hoekom ek konkreet liefde sal uitdra. Hoekom ek konkreet geregtigheid sal laat geskied by my werk en my omgewing en in my land. Grootste motivering hoekom ek evangelies uitdra is wanneer ek regtig besef wat ek ontvang het en reeds ontvang het, nie iets waarvoor ek moet werk, maar wat ek reeds ontvang het. Julle moet julle met eerbied en ontzag toelê daarop om as verloste mense te lewe. Toelê daarop om as verloste mense te lewe, want dis God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil te doen. Uit dankbaarheid en nie uit skuldgevoelens. Ja, ek kan nie die genade van die Here ontvang, of ek kan nie die genade van die Here omhels, sonder om my lewe aan hom oor te gee. Een keuse vir Christus, sonder een toewijding aan Christus, is eintlik maar een tydelike emosie. In plaas van een levenslange verbintenis om in Godse genade te lewe. Dit is toch ons lewe as Christen, dit is eintlik waar het gaan. Christenskap is ja, ek omhels dit wat Christus doen het, maar dit is een levenslange verbintenis om in Godse genade te lewe. Dis wat het is. Meer nog, wanneer ek hierdie genade ontvang, dan sê die Here, juist daarom is jy ook bedienaar van genade. Paulus skryf, hy sê, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi, namelijk, dit is om die evangelie, die goeie nuus van Godse genade te verkondig. Is draars van die goeie nuus, draars van een boodskap van genade aan verlore sondaars. Ons vertel dit, omdat ons het self beleef. Ons moet prakties oorloop van genade. En weet, as mens so praat oor genade en dit wat God doen, dan besef mens, genade is goddelik. En eintlik, ons skiet so ver te kort, maar toch kan ons oorloop as mense van Godse genade na die wêreld waarbinne ons funksioneer. Dis die hele punt van die gelykenis van die ondankbare slaaf in Matteus 18, die slaaf wat alles miljoene vrygeskeld is, en as hy buitekant kom, dan gryp hy hierdie medeslaaf wat om 'n paar rand skuld. Dis die beginsel van, as jy soveel ontvang het, soveel genade ontvang het, dan moet jy dit ook laat oorloop. Ons hou te makkelijk wrokke. Ons is toch genade mense. Soveel genade ontvang, en baie keer en hou ons nekkie so half stuif van, ek is nou te nagekom, en daar, hoe durf daar een dit of dat doen? So asof jy dring aan op amper vergelding. Soms is ons so vinnig om alle mense se foute uit te wys, waaroor hulle verantwoording moet doen. Ons stel so dikwels in ons eie kop een lysie saam van, ja, wie verdien rarig, wie verdien my aandag, tyd, vriendskap, uitreik, moeite? Nee, ons is genade mense. Genade mense beteken nie net mense wat genade gekry het en oorvloed, meer as wat ons ooit kan verstaan. Maar die kenmerk van ons as Christen is, ons loop oor van genade. Genade is om vergifnis verniet te gee vir daardie persoon wat het nie verdien. Daardie persoon wat jou te nagekom het. Om vergifnis verniet vir daardie persoon te gee wat het nie verdien nie. Sonder om iets van hom terug te eis of haar terug te eis. Dis genade. Dis wie mense wie ons is. Dis om 'n goeie gesindheid vir iemand te gee sonder dat daardie persoon het verdien.
om dit te kan gee, dis genade. Om vriendelijkheid te gee vir iemand wat het nie verdien nie, dis genade. Om geduld te gee vir iemand wat het nie verdien nie, verniet te gee. Om tyd, om middele te gee, verniet aan iemand wat het nie verdien nie. Dis wie ons is, want ons is genade mense. En om dit te kan doen, moet ons groei in genade. Ons moet groei in die genade wat ons van die Here ontvang. Ons moet die middele gebruik wat die Here vir ons gee, waardeer ons in die genade groei. Daar, 2 Petrus 3, sorg daarenteen dat julle steeds toeneem in die genade en in die kennis van die Here en Verlosser Jesus Christus. Die Here gee genade middele, natuurlijk die woord, onder andere. Want deur die gees ontvang ons geloof, deur die hoor van die woord. Ons leef in genade, deur te leef in lyn wat die woord aan ons openbaar. Sakramente, sakramente veronderstel, een versoenende werklikheid, een verhouding met Christus. En dit, die sakramente versterk hierdie genade wat ons reeds ontvang het. Dit verseker in ons hierdie genade. Dit is geestelike voedsel om te groei in die genade wat ons reeds ontvang het, om het sterker te maak. Ook mede gelowiges, as mens gaan kyk na Efesiërs 4, 1 Korintiërs 12, die lichaam beeld. Om regtig te leef as sy lichaam, het ons mekaar nodig. Ons kan nie wegblij van die woord, sakramente, mede gelowiges, en dink ons sal toeneem en oorloop van die genade wat ons ontvang. Ja, genade. Genade is nie iets wat ons weet nie, of net van weet nie. Genade is nie iets waaroor ons net bloot filosofeer of 'n preek oor gee nie. As ons hier preek, as ons nou klaar is met hierdie preek oor genade, dan is dit nie dat ons nou genade het nie. Genade is iets waaruit ons elke dag lewe. Elke dag groei. Dit is konkreet, dit is prakties in ons lewe. Ons is genade mense. As genade mense gaan ons hier uitstap, gaan ons môre by die werk een verskil maak, gaan ons interaksie met mense op bepaalde manier, want ons is op grond van die liefde van die Here genade mense. Ons gaan verniet aan ander gee, sonder dat hulle dit verdien. Interessant dat die Bybel afsluit in Openbaring 22 vers 21 die genade van ons Here Jesus Christus sal by almal wees. Dit gaan oor genade. Ons is produkte van genade. Ons leef uit genade. Ons lewe is genade. Ons leef genade ook aan ander. Amen. Kom ons bid saam. Ja, Here, hoe kan ons ooit begryp hoekom U ons lief het? En hoekom U soveel genade vir ons gee? Ons kan nie, Here. Ons omhels het maar net. Ons kom maar net en sê dankie. Dankie, Here, dat U ons omhels het in die liefde en die genade, ja, ten spuite van onsself. Maar ons gebed is, Here, dat U genade deur ons sal vloei, dat ons sal oorloop van genade, dat ons in hierdie week mense iets sal het beleef van wie U is, deur dat ons genade vir hulle sal gee, sonder dat hulle verdien, dit wat hulle nodig het, dit wat hulle, ja, dalk, op soek is na, dat ons het vir hulle sal gee, sonder om te eis, net te gee, verniet. Dankie dat ons so oorvloed het, waarvan ons kan gee. Ons bid, Here, dat U met elkeen sal wees in hierdie gemeente,
sy of haar eie geloofsverhouding met u. Ja Here, dat ons elkeen mag groei, dat ons elkeen mag toeneem, nie bloot in kennis nie, maar in 'n lewenswyse van geloof, 'n lewenswyse van genade. Rig ons gedagtes, ons woorde, ons dade, ons gesindhede, om meer en meer in lyn te wees met wat u ons gemaak het. Ons bid vir leiders wat u gee in hierdie gemeente, op verskillende vlakke, rondom administrasie, oraliste, koster, jeugwerkers, bedienaars, ouderlinge, diakens, predikante. Here, elkeen het u geroep op 'n bepaalde plek, 'n bepaalde funksie. Here, wil u toerus, wil u steeds die woorde in die mond lê, wil u steeds die leiding gee om te weet in watter rigting om te loop. Ja, wil u elkeen ontvou in sy of haar roeping wat u vir hulle gegee het binne hierdie gemeente. Wil bid vir Reinder en Reinhold en Prof Cassie wat hier aktief as bedienaars van die woord optree, begelei. Ja, wil u hulle steeds begenadig, wil u hulle beskerm, wil u hulle vashou. Ja, wil u hulle beskerm teen die aanslag ook van die duivel. Wil u hulle beskerm, ja Here, ook in gesondheid en in veiligheid. Ja, wil u hulle gebruik as kragtige instrumente in u hand. Wil u die gemeente steeds gebruik as 'n ligdraer om 'n verskil te maak in die wêreld, om 'n verskil te maak in hierdie omgewing, in hierdie land. Ja, Here, verander ons harte en ons denkwysens, dat ons nie selfgesentreerd sal wees nie, maar gerig sal wees op die nood van mense rondom ons. Gerig sal wees op die nood van 'n verlore gaande wêreld. Here, u alleen stel ons daartoe in staat. Ons kan nie van hier af nie verder gaan, as u nie met ons gaan, as u ons nie lei nie. Wil u ons lei, Here, ons volg u, tree vir tree, dag vir dag. Ons bid hierdie gebed, in 'n verwagting, 'n uitsien na u wederkoms. Here, wanneer daar volmaaktheid en volkomendheid sal wees. Ons lewe gerig tot u. Bid hierdie gebed in Jesus se naam. Amen.